So ons doen gewoonlik eers Vrydag aande ons YouTube video's, maar hierdie week het 'n baie funny ding gebeur wat ek graag op die blog wil share met almal. En daarom wil ek net gou-gou hierdie GoPro video upload op ons YouTube kanaal vir julle om saam met ons te geniet. So wat gebeur het is, vriende van ons het ons genooi na 'n plaas toe hier naby, Bergrivier, en na 'n lekker braai en kuier en so aan, het ons besluit om na die waterval toe te stap. En daar het die seuns baie lekker met die GoPro gespeel en hy het so 'n floating device aan. Sodat hy nie sink as hy in die water is nie. Maar toe sal julle sien op hierdie video werk die floating device vir my. En jy sien hoe die GoPro so sink tot in die dieptes van die waterpoel. En dan moet julle maar kyk wat gebeur. Nou ja, daar het julle gesien. Ons was allemaal baie beïndruk met Stefan se heldedaad om die GoPro te red. En dis dit. Bye! Onthou om te klik op subscribe as julle nog ons video's wil sien.